Goeiedag en welkom by Silver Lakes Karavane en Trailers in Pretoria Oos. My naam is Dirk en ons is tans besig om te fokus op die Adventure Extreme Caravan reeks. Vandag gaan ons spesifiek kyk na die twee-slaper Viking wat baie gewild is onder die jong klomp. Die rede hoekom ek dit sê is dat jy slegs 'n B-lisensie nodig het om die Viking te kan sleep met jou voertuig. Sy leeggewig of sy tarre is 660 kg en sy GVM 750 kg. Kom ons spring weg en dan begin ons by sy kombuis. Twee rakke waarin jy jou kruideniersware goed kan pak. Ek sal natuurlik voorstel dat jy mandjies of goed koop waar jy hulle mooi kan bêre, laat dit nie kan rondval en rondskuif nie. En dan onder kom hy met sy bekertjies en borde en sy eetgerei, ses van elk. So al is dit nou 'n twee slaper, as daar dalk nuwe kampers is wat julle ontmoet en wil saam kuier, dan is daar ten minste eetgerei om saam mee te kan kuier. Dan sy yskas om die bier koud te hou en natuurlik die vleis en die groente en die margarien en alles, het hy 90 liter National Luna Legacy Smart. Aan die linkerkant het jy jou vrieskas om alles lekker koud te hou, om gevries te hou, en dan aan die regterkant sy yskas. Jy kan natuurlik ook dit ruil indien jy dalk meer vleis wil saamvat of wat jy ook al wil doen om dit dan te roteer. Jy het ekstra pakplek hier onder. Let wel, die rede hoekom hy 750 kg is, is hy het nie 'n gasstoof nie en hy het ook nie 'n watertank nie. Hy het ook nie solar op die dak en so aan nie. So dit is hoekom hy spesifiek gemaak is vir kliënte met 'n B-lisensie. Dan het hulle van die vorige model het hulle nou 'n nose cone voorop gesit vir meer pakplek. Hy kom ook met 'n travel blanket of 'n nose cone cover. Dit is opsioneel ekstra en die koste hiervan is R5050. En dan het hy natuurlik ook 'n rem stelsel om te kan rem. Agter het hy sy battery. Hy het sy ring charger en natuurlik sy DB box. So jou yskas is 220 en 12 volt. So as jy jou 220 sou uittrek en jy ry na jou bestemming toe, skakel jy outomaties oor na 12 volt toe en jou yskas bly hardloop. Agter kom hy standaard met sy spaarwiel en natuurlik sy wheelspanner of moersleutel. Soos julle kan sien, het ek gemaklik ingeklim van agter af met sy deur wat groot is. Ek is redelik groot. Dan het jy pakplek hier. En dan het jy pakplek met rakke aan hierdie kant. So dis om die klere saam te vat. Dan het hy groot dubbelbed met sy bedliggies of nagliggies as jy in die aand dalk wil lees. Dan onder die bed het hy ook pakplek. En jy kan, as jy reg pak, jou 5 ammo bokse kan jy hier onder insit. So klein, maar tog wel baie pakplek as jy wil gaan kamp. Ons gaan weer na buite. Ek vir jou wys die awning. Jy kan natuurlik ook 'n volle stel sykante bybestel as jy so besluit om vir 'n week of twee te gaan kamp, waar jy soliede paneel gaan kry, jou deur, jou kombuisvenster, soliede paneel, weer 'n venster en natuurlik weer 'n soliede paneel. En dan kry jy ook 'n L-shape draafskirt, soos hulle dit noem, wat jy voor opsit vir die koue wind dalk as jy in die winter gaan kamp, en dan natuurlik ook aan die agterkant. As daar enige navrae is oor die Viking, kontak gerus vir my, Dirk, en vir Teens by Silver Lakes Karavane en Trailers by 012 944 1919.